Goeiemiddag. Hallo, hallo. Ek is bietjie laat. Sorry, sorry. Ek kry net gou-gou my koffie. Ek is so klein bietjie laat. Ek is so klein bietjie laat. Goeiemiddag almal. Ek hoop julle het 'n wonderlike middag gehad, wonderlike dag gehad. Ek het 'n goeie dag by die werk gehad. Net gou-gou my voordeur toemaak. Sorry, ek is so laat. Ek is nie onvoorbereid nie. Ek is net 'n bietjie laat. Sy. Nou is ek gereed vir gesels. En ek het my rekenaar opgestart, want vanmiddag gaan ons mos nou 'n bietjie gaan loer wat gaan in DBA aan. Hallo julle almal, goeiemiddag. So ek gaan my live in Afrikaans doen vanmiddag. Ek het nie vandag kapasiteit vir Engels nie. Ek is baie lief vir die Engelse, maar ek gaan my live in Afrikaans doen. Ek hoop dit is oukei met julle almal. Goeiemiddag, hallo. Creating Wealth Mom, hallo Annelie, hallo Making Dollars. Wag, hier sulke handjies. Dis vir my altyd so cute laat mens by party name staan dit. Digital Mom en ja, so 'n paar van hulle kon ek voorgewave het, maar dit gee nie vir almal die opsie nie. Hoe gaan dit met julle almal? Van waar af kyk julle vandag? Sê bietjie vir my van waar af is julle? Ek is van PE af. Die winderige city, ook die vriendelike ene. Ek het al soveel PE bemarkers eintlik ontmoet. Dit is eintlik ongelooflik. Ek dink ons moet soos 'n get together een of ander tyd reël. Rustenburg. Hoe's die weer daar? Hier by ons is dit eintlik vanmiddag 'n baie lekker dag. Die wind waai nie. Dis baie nice en dis glad nie so koud nie. Cold Cape Town. Oh, yeah, you can't tell me anything about Cape Town. I know the weather is terrible there. My friends in die Wes-Kaap, ja. Ek het 'n klomp maats wat daar in die Kaap area is, kliënte, vriende, familie en ja, hulle almal kla van baie baie koud. Astrid, cold in Joburg. Oh my goodness, my dear. Ja, come to PE. It's great weather today. Ek hoop julle almal het 'n wonderlike dag gehad. As Afrikaans vir julle probleem is, sit asseblief 'n 2 in die comments as dit 'n probleem is. Ek sal verkies om my live vanmiddag in Afrikaans te doen, maar as dit 'n regtige probleem is, as ek moet oorslaan Engels toe, dan doen ek dit. Ek maak wat julle verkies. So laat weet vir my gerus. En ek vat gou-gou hier 'n slukkie koffie. Hallo Karin, dis lekker om jou ook hier te sien. No problems? Oh, awesome. Thank you, thank you. Hallo Tracy. Hallo, hallo. Oh, dis so lekker om julle almal te sien. Okay, goed. Ek gaan nie KBY, is dit Kimberley? Hallo Ronel. Hallo, hallo. Hoe gaan dit met julle almal? Jesus, ek het nou net gesê ons het so 'n lieflike dag in die baai. Ek hoor almal kry koud. Onder in die Kaap en bo in Johannesburg is dit koud en Kimberley ook koud. En hallo Marie of Marie, ek weet nooit of dit Marie of Marie is nie. Hi. En ja, by ons in PE is dit nou slam bang in die middel. Dis baie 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 lekker weer vandag. So ek het vir julle gesê ek gaan die live doen vandag om vir julle 'n bietjie te wys wat in DBA aangaan. Nou DBA is vir my 'n add-on met Legacy. Soos julle weet, ek is 'n legacy builder. Deur en deur, my hart blom vir legacy, want dit is die ultimate van ultimates. Maar DBA het ek agtergekom. Ek het 'n ander creator wat ek volg en ek sien toe sy vra, "Hallo Cathy, hallo Dollars Mom." En ek sien toe, okay, hulle praat van DBA. Nou wat is DBA? En ek sien toe is Digital Boss Academy. En ek dink, okay, dit klink interessant en ek het so 'n bietjie geluister na haar live en toe sien ek iemand anders in 'n legacy builder praat ook van DBA en ek vra toe, vertel vir my 'n bietjie meer. Ek wil weet hoekom. Want dit is vir my belangrik om te weet as jy 'n legacy builder is, hoekom stel jy belang in DBA ook? En sy sê toe vir my die faceless content. Hallo Inge. Sy sê toe vir my, maar dis die faceless content wat 'n groot verskil maak, want dis net huge en sy kan dit gebruik by legacy. En ek sê toe, I'm interested. En ek het toe nou vir my ook DBA gekry en wat baie nice was, hallo Maggie, wat baie nice was, omdat ek in Junie maand DBA se volume 1 gekoop het, want dit is 111, nê, nee, dit is $111. Dan kan jy in Julie maand volume 2 gratis gekry het. So ek het nou daar 'n bietjie gescore. So in volume 2 het toe nou in Julie gelaunch en hy is 222, maar jy kry, dis soos die 300, as jy die 300 koop, kry jy die $100 by Legacy by. By DBA is dit dieselfde, as jy die volume 2 koop, dan kry jy volume 1 ook. So, dis nou 222 is die prys, dan kry jy nou al twee saam, of jy kan dit apart koop, jy kan nog steeds volume 1 ook apart koop. So ek gaan vir julle 'n bietjie wys hoe lyk hy vandag, net sodat, en as julle enige vrae het oor DBA, vra my gerus, want dit is waaroor vandag se live gaan. Ek gaan nie gewoonlik lives doen oor DBA nie. Hallo Chantel, ek gaan nie, ag, weet jy, en as TikTok eers my sê swipe, nê, ek weet nie hoekom maak hy so 'n gordyntjie nie, dan sê hy vir my swipe, why? Anyway, ja, so ek gaan nie gewoonlik oor die algemeen eintlik lives doen oor DBA nie, omdat ek 'n legacy builder is. Hallo Danny, hallo Ilse, ek bepaal my by waarmee ek volle vertroue in this digital growth community. Maar DBA is awesome, so ek gaan vir julle wys. Goed, ek gaan gou-gou my kamera flip hierso. Ek kom net gou-gou so kry. My koffie hier wegskuif voordat dit op my skoot land. OK, kom ons draai gou-gou die skerm. OK, flip camera, daar sy. OK, soos julle nou kan sien, hierdie is mos nou digital growth, né? Dis wat ons mos nou gewoond is. En hier op die drop-down, hoor jy, laat ek net eers vir julle wys, het julle almal gesien hoeveel mense is ons? Ons is nou 30,000. Incredible. Toe ek begin het in Oktober, was ons 4300. Insane. OK, goed. So hierso is al my communities waar ek is. Dis digital growth, dis die free community, dis die Suid-Afrikaanse ene en dan is dit Digital Boss Academy. So wat nice is van dit is, ek het klaar geweet hoe werk skool. So dit was my lekker aanpassing geweest. Dit was net soos om 'n nuwe boek te kry, jy weet hoe werk dit. Daar's DBA, hulle is nou 10,000 mense wat hulle in die community het en toe ek hier aangesluit het, was ons 3400. So hulle het ook blitsvinnig, lekker vinnig gegroei en dit is 'n vreeslike oulike, hallo Donkie, hallo Jizz Lizzie, hulle het 'n vreeslike lekker Amerikaanse jong vibe aan hulle. Goed, so kom ek gaan wys gou vir julle in die classroom wat is daar. Hierso is start here, hierso wys hulle, nou, dit is nou net 'n introduction, dan sê hulle how to launch, daar help hulle jou met dit, en dan hierdie set up your online store. Hierdie is nogals pretty amazing, want kyk, ons werk mos nou alles deur 'n website. Ons weet dat ons legacy goeders deur 'n website gaan, maar hulle, die Amerikaners, werk mos deur stores. So hulle het Stan Store en ek weet nie hierdie Snipfeed store, ek ken dit eintlik glad nie, maar hierso is hoe om daai setups te doen en dan is daar beacons. Nou ons kan in Suid-Afrika beacons doen. So ek het dit nou gedoen, ek het die presies al die stappe gevolg en ja, nou het ek 'n beacon store wat freaking amazing is, want dit kos jou niks nie om 'n beacon store te hê nie. Daar is natuurlik die weergawe wat jy kan koop, wat jy die pro weergawe doen, maar ek is op die goedkoop ene, die gratis ene en hy werk vir my. Ok, goed, dan het hulle millionaire mindset. Hier het ons, jong, waar is my boek nou? Ek moet die ou se naam net, ek dink hy's Morgan. Hy het mindset training nou so ruk terug gegee. Ja, Kenny Morgan. Hy is die master manifester. Hy het die Master Manifesting University. Incredible. Dit was ongelooflik. Hy is op Laura St. John se level. Daai, dis ongelooflik. Dan is dit Build a Bomb Brand. Hierso is hulle content vault. Nou ek gaan hier vir julle gaan inwys. Kyk daar. 40,000 done for you pieces of content ready to use. Hallo, Mariska. Hallo, julle almal. Sorry, ek kyk so op my skerm om seker te maak dat ek reg fokus hier. Okay, so daar is net 'n promo. Hierso is reels in. Oor die 700 reels wat hier in is. Daar's faceless reels cover. Okay, so kom ons kan gaan net daar gaan kyk. Daar is verskillende covers. Jy kan dit edit in Canva en daar's 30 bladsye van dit. So daar so is die link, dan maak hy oop in Canva. Faceless is natuurlik huge. Baie mense doen navrae oor faceless en ons weet mos nou maar wat die redes is. Party mense is net skaam, party mense is in 'n beroep wat hulle nie mag nie en party mense moet dit baie undercover doen, wat ek nou nie op gaan ingaan nie. Okay, goed, so hier is, ek gaan net vir julle so vinnig scroll. Hierso is 300 faceless reels. Ek gaan gou-gou hier oopmaak. Kyk hoe mooi is daai. Hoe beautiful is dit, né? Nee? Ek gaan net gou-gou hier oopmaak. Dan kan julle sien. So hier is dan nou alles editable. Jy kan al hierdie verskillende video's gaan ek net sien hoe skuif ek die ding nou hierso. En Gitsgert, help. En ek net gou-gou hier sien, hier onder, oeps, daar kom 'n WhatsApp hier deur. Okay, so hier is al die verskillendes. Hier is nou al hulle good mornings, keep it simple. Do you want to know my secret to success? Kom ons gaan kyk gou-gou lyk hy. So hierdie is alles editable. Jy kan alles net gaan gebruik en dan kan jy vir jou verskillende video's hiervan maak. Alles faceless, wat baie, baie nice is. Okay, so daar's oor die 300 van hulle. Dan is daar nog 150 faceless reels. Hierso is story posts. Ook wat jy alles net in Canva kan gaan doen. Ek gaan nou nie alles oopmaak nie. Hierso is 8000 done for you reels, 35 face and faceless reels. Dis ongelooflik baie hoeveel hier is. Hierso is 500 luxury car videos. Nou julle, vir die manne. Ek meen, come on. Kom ons maak net gou-gou so. Net gou-gou hier kyk wat gaan hier aan. Okay, alright, hier so is video's 1 tot 200. O, okay, ek gaan hulle eers moet download. Ek het dit nou nog nie gedownload nie. Maar daar is 500 luxury car video's en dit is mos nou perfect vir man. So ek dink hierdie is pretty amazing. Dan is daar nog done for you faceless reels. Nog, en julle, dit hou net nie op nie. Hierso is captions. Hierso kan jy op jou captions gaan. How to create captions, en dan is daar done for you captions. As jy nie weet hoe om captions te doen nie, dan doen hulle dit vir jou. Hierso is ook 'n hele klomp. So vir my is hierdie ongelooflike baie waarde in hierdie, ek meen, dit is net hierdie enetjie. Dis net gou-gou hier uitgaan. Okay, so dit was net in hulle content vault gewees. Dan doen hulle e-mail marketing, hulle het hulle digital marketing en dan het hulle hulle PRL vault, 50,000 produkte gereed vir jou om te gaan aflaai. Hierso is freebies, faceless, hierdie is, dit hou net nie op nie. Kyk hierdie PLR's hierso. Sien julle hoe baie is dit? Ek's jammer, ek scroll nou net deur, maar dis amazing. Dit hou nie op nie. Ek scroll nog steeds. Ha? Ja, ek sê jou Mariska, ek sê jou, hierdie is ongelooflik. Ongelooflik die hoeveelheid content wat jy hier inkry. Dan is hier ook hulle, wag, het ek ietsie gemis? Ja, hulle content inspirations, CapCut training, TikTok training, Canva editing. Nou ons het 'n Canva crash course, maar hierso het hulle Canva editing training ook. Automations. Hierdie gaan nog, ek dink, ja, dit het nou bygekom. Dan Instagram, budgeting like a boss, business information, MRR mastery. Dan as jy weet van iemand wat hulle eie skoonheidsbesigheid wil begin, hier's alles wat jy nodig het om jou besigheid te begin. Hi Estelle, hallo, hallo, yes, I love, love, love DBA. Hallo Karen, hallo julle almal. Okay, dan is hier credit, personal funding. Ek dink hier is meer Amerikaans gebaseer, so ons hoef nou nie baie oor dit te worry nie, maar dit maak nie saak nie. Dan is hier, as jy jou eie Airbnb wil begin, of iemand wat 'n besigheid wil begin, alles wat jy wil weet, is daar. Bronwyn, how does this work? This is DBA. You get two volumes. You get volume 1 and volume 2, and it teaches you how to do digital marketing. So, wow, ek is sold. Mariska, ek het jou gesê, nê? Ek het jou gesê, affiliated marketing, hier's 'n hele trop goed hier binne-in. En kyk hierso, get fit, get fine. Op 'n maandag, okay, dit gaan 'n maandagmiddag by ons wees, nê? Het hulle tot 'n online workout wat jy saam met hulle kan doen. I mean seriously, hulle kyk op alle vlakke na jou. Hierso is bonuses en ek weet nie eers wat in hierdie bonusse is. Ek het nog eers gekyk hier. Q&A, hierso is Spanish modules. Nê? Okay, kom ons gaan nou. Dit was alles net volume 1. Al die rooi tabs is volume 1. So nou gaan ek vir julle gaan wys wat is in volume 2. En ek gaan gou 'n slukkie koffie vat terwyl ek oopmaak. Ek moet dalk weer klik. OK, goed. En hier is die ding waarop ek nou gaan fokus. LinkedIn training, want ek gaan nou vir julle sê, I'm a little bit over TT, want dit is net al ewig, jy word net om elke hoek en draai, word jy 'n warning uitgestuur. En maar die wat 'n ander woord kan ek gebruik? Ek wil nie gebruik wat hy sal weet nie, wat ek sê nie. Maar die wat nie die real deal is nie, kan aangaan net soos wat hulle wil. Julle verstaan wat ek sê. Okay, so hier is LinkedIn training. Daar so is LinkedIn training. LinkedIn for beginners, resources, LinkedIn free guide, ChatGPT vir LinkedIn. Hierdie is next level. Dit so in diepte. Okay, so dis vir LinkedIn, dan is daar Shopify, daar's Printful and dropshipping, daar's taxes, advertising, back-end content creation, stocks for beginners, how to sell digital products, Pinterest, faceless modules nog 'n keer. So hierdie is absoluut 'n faceless heaven. Vir enige iemand wat faceless wil gaan, hierdie is faceless heaven. Becoming a travel agent. So as jy 'n besigheid wil begin as 'n travel agent, there you have it. Men in marketing. Hier is so 'n paar goedjies nou alweer bygelas vanuit ek laas hier was. En hierdie is alles gemik op mans, wat ek dink freaking awesome is, want die hele digitale bemarking arena is so gevul eintlik met vrouens dat hierdie vir my fantasties is dat hulle iets doen vir die mans ook. Ek wil net gou kyk hier na die boodskapies. Hi Tian, lekker om jou weer te sien. Hi Vincent, ek moet dit kry. Kathy, jy moet, jy moet, jy moet, jy moet. As jy haastig is, gaan op na my profile toe en gaan klik op my beacon link. Dan het ek gou gesien, DBA is such good value for money. Absoluut, absoluut. Ek meen, vir die hoeveelheid wat jy kry vir hierdie prys, vir $222, come on. En Karen, yes, definitely so glad I bought it. Great value. Yes. Ek gaan dit verseker gebruik. Tian, you're gonna love it. Jy met jou golf en alles, you're gonna love it. Okay, kom ons gaan gou-gou hier aan. So hulle Chat GPT training ook hier. Hulle het Amazon op. Hulle het how to become a virtual assistant, homeschooling and daycare business. So hulle het alles hier wat jy wil hê. Kom ons gaan kyk 'n bietjie. Ek het nou nog hier oopgemaak. Kom ons gaan kyk gou-gou wat doen hulle hier vir Chat GPT. Want kyk, het julle vanoggend almal wat Michelle se dag 8 gekyk het en wat 'n bietjie gegooi was met dit? Sit vir my 'n 1 in die comment asseblief, want ek dink dit het my totaal en al omver gegooi. Ek het nie geweet ChatGPT kan soveel doen nie. Ek was soos in, oh my word. Of was julle, Tian, okay, so jy was ook geskok. Ek was soos in, oh my word, regtig, kan ChatGPT dit alles doen? So kom ons kyk gou-gou hierso, bonus course, ChatGPT resources. O, okay, wag, ek moet daar klik. Kom ons kyk gou wat gaan hier uitkom. Daar's 'n video. AI expert, AI ChatGPT, YouTube en Instagram. Hierdie is incredible. Ek weet nie hoekom werk ek nog as ek hierdie goudmyn hier het nie. Seriously. Is daar enige iemand wat enige ietsie hier wil sien wat julle wil hê ek moet oopmaak vir julle? En dit maak content post so maklik. Absoluut, Tian. Dit maak dit soveel makliker, want alles is klaar daar. Jy moet net die video vat en jy gaan sit jou eie descriptions op en daar gaan jy. Jy weet, so as hier enige iets is wat julle wil hê moet ek oopmaak vir julle, dan kan ek dit oopmaak en dan kan ons 'n bietjie daar gaan loer. So alles, soos wat ek vir julle gesê het, hierdie is alles in volume 2 en dan natuurlik volume 1. Nou as jy volume 2 koop, $222, dan kry jy volume 1 ook by. Dan het hulle ook hulle kalender, hulle het nie so baie, o, ekskuus, Pinterest, ekskuus, sorry, ek gaan gou-gou weer daar ingaan. Pinterest, kom ons gaan kyk. Pinterest intro, why Pinterest, why do SEOs, Pinterest trends, optimize your profile, claiming your domain website, converting your personal business. Oh my word, hier is alweer so baie goed. Pinterest boards. Okay, daar is net 'n video. Hashtags on Pinterest. Ook 'n video oor die hashtags. Claiming your domain. Dis baie nice van Pinterest, nê? Dat jy jou domein kan claim ook, want hy is mos 'n search engine. Hy is nie net 'n gewone social media platform nie. So hier gaan hulle gee hulle vir jou presies instruksies hoe jy jou domein kan gaan claim. En setting up your Pinterest business account, converting from personal to business, as jy personal het, as jy wil oorskuif, hoe om dit te doen, Pinterest en Canva. Kom ons maak gou 'n bietjie hier oop. Ook 'n video, en hy is maar 11 minute lank. So hierdie is ook soos wat ons maar gewoond is. Niks is baie, ek moet vir julle sê, kyk, 'n Amerikaner kan vir jou vinnig praat, nê. Ek moes, toe ek my Beacon Store opgestel het, moes ek hom so stadig gestel het, dat ek net kan sien wat doen hulle. PLR e-books, Pinterest e-books, kom ons kyk wat gaan hier opkom. Creative ideas. Ja, so hier's net ongelooflik baie goed. Ongelooflik. Enigiets anders wat iemand anders wil sien. Pinterest. Lyk vir my het was net Pinterest wat julle gevra het. Okay, goed, dan gaan ons gou-gou in die kalender in, dan gaan julle sien, hierso is ook nou 'n hele paar goedjies op. Soos vandag het hulle nou 'n travel agency gehad. Môre het hulle Shopify, BizFunding, Return en Airbnb. So hulle het hulle training sessies ook. Kyk hierso. How incredible is that? Hulle kyk na jou op elke liewe vlak. Just saying. Okay, goed. Members, daar's 10.176 members, hulle het 9 admin. So dit is basies DBA. Verder werk hy presies dieselfde soos Legacy se skool, soos die Digital Growth Community, werk presies dieselfde. Die mense is baie aktief ook hier, gesels lekker baie. Hulle het ook hulle share your wins. Hierso vertel mense ook hoe het hulle hulle eerste sale. Building a brand correctly is a huge win. Hierdie vroutjie het just hit 4K today. Oh my word. En julle moet weet, hierdie produkte is baie goedkoop, nê? Is 111 en 222. So om 4K se sales te kry, that's freaking incredible. Dis nie 900 sales hierdie nie. I overachieved my goal. $610, 700. A 2K day. Very nice. Very, very nice. So, lyk vir my, is daar enigiets wat enigiemand anders wil sien of kan ek maar die kamera draai weer? Is julle happy? Is julle happy? Lyk so. Goed. Gaan ek net gou terug en dan kan ek net gou hier terugdraai. Flip camera. Daar is sy. So, wat dink julle van DBA? I made 15K in the last week of June with DBA. It's a winner. Estelle, I made 20,000 in a week with DBA. So soetkoek verkoop. Was pretty awesome. Ek sal happy wees sodra ek myne het. Ja, Tian, definitief, definitief. Hoorie, ja, so hierdie is baie amazing. Ek weet nie wie van julle almal het al voorheen van DBA gehoor en wou net vandag 'n bietjie meer gehoor het nie. Like printing money. Ja, so hierdie is regtig vir my is dit 'n baie goeie aanvuller, want ek is 'n legacy builder. Through and through, dit sal nooit verander nie. Maar wat ek kan gebruik in DBA vir legacy, dis hoekom ek DBA gekry het. Want al daai PLR's, ek meen ek het 'n PLR in my Beacon store gesit, laat ek gou-gou kyk of ek dit kan oopmaak. En ek het dit opgesit as 'n freebie vir 'n sekere hoeveelheid mense wat dit kan download gratis en dan gaan hy oor na 'n prys toe. En want ek wou gekyk het of mense sou belangstel. En hy het sowaar vandag oorgegaan. So ek dink daar het meer as 40 mense wat dit gedownload het. So dis pretty nice. Ek gaan gou vir julle wys hoe lyk my Beacon store. Wie van julle het al 'n Beacon store of wil sien hoe lyk dit? Ek gaan vir julle gou-gou wys. Gou vir julle wys. Flip camera. Okay, so hier is die Beacon store en dis baie, baie maklik om op te stel. Jy kry natuurlik 'n video wat vir jou presies wys hoe om dit te doen. So hier is al die links wat jy kan insit en hierdie is nogals baie nice. Want kyk gou-gou hier. Hierso is my mailing list vir Legacy, nê? Nee? Daarso is ons prentjie mos en dit gaan na jou funnel page toe. So as ek daar wys hy dat hy aan is, so hy's swart daar. Nou wat ek eers ook gehad het, ek het my website ook opgehad. En toe het ek dit gaan afhaal, want ek wil hê mense moet eers in my funnels ingaan. So ek het hom afgehaal, maar as ek dit weer wil terugsit, dan klik ek net en dan gaan hy weer op my store wys. So as iemand nou oopmaak, dan gaan hulle sien dis nou hoe my Beacon store se prentjie lyk. Daarso is al my links, jy kan my e-mail, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, alles is daar. Hierso kan mense daarin klik, dan gaan hulle direk in my WhatsApp in. Hier gaan hulle in my legacy e-mail list in. Daar's my YouTube. Hier kan enige iemand wat nog nie 'n Beacon store het nie, wat graag een wil hê, daar kan jy gaan klik, dan begin jy jou eie ene en dan gee hulle vir jou 'n $20 credit as jy op die pro weergawe gaan. So sodra jy, maar ek gebruik nie die gewone ene. Ek betaal nie vir myne nie. So maar wanneer ek nou ook oorgaan na die pro toe, as ek eventually wil, wat ek dink nie nodig is nie, dan sal ek ook $20 kry van die persoon af by wie ek se link geklik het. Daar's my TikTok, hierso is my Quick Ads. Dan hierso is 'n skrip wat ek gekry het nou vir ons legacy builders, hoe om 'n live te doen. Hier is 'n questionnaire, becoming a mentor. Ek het net, dis eintlik ietsie wat ek net self opgetrek het oor wanneer jy begin met die besigheid, gaan jy mos nou gaan, jy wil mos nou customers hê. Hoe gereed is jy om jou customers te hê? En hierso is die faceless hooks wat ek gekry het. Dis 'n PLR uit DBA uit. Dit was gratis geweest vir 40 mense. So 40 mense het dit gedownload en nou is dit nou die prys gegaan na $7 toe, want obviously mense hou daarvan. So onmiddellik toe hy op 40 is, het hy oorgespring. Daar soos DBA, as jy die $22 ene wil koop, DBA is dan nou die volume 2 en dan is dit DBA volume 1. En wat ek ook hier op het, hier's Beacon Store, as mense wil hê ek moet dit vir hulle opstel, en dan natuurlik Laura St. John, vir wie ons baie lief is. So ja, dit is hoe Beacon Store werk en dis baie baie nice, want wat lekker is hiervan is, sê nou maar julle gaan klik nou en sê, okay, ek wil DBA se volume 2 nou kry, dan gaan klik jy net eenvoudig daarop en hy vat jou direk in PayPal in en jy kan daar uit PayPal uit kan jy jou produk koop, wat baie nice is. So jy het nie nodig vir 'n website nie, jy het nie nodig vir enige ander goeders nie. As jy stel 'n gratis beacons op, dit vat 40 minute, jy het jou winkel, jy gaan sit jou produkte daarin en jy kan net begin bemark, wat baie baie nice is. Ja, Mariska, dit is regtig amazing. Hierdie ek love dit. Absoluut love dit. Hello. Hi, Digital Diva. How are you this morning? Good morning to you. It's afternoon here in South Africa. Het my 10 minute gevat. Ja, Tian, jy's 'n overachiever. Almal is nie so oulik soos jy nie, nê? Nee? Mense soos ek vat 40 minute. Maar ja, dit is so maklik soos dit. Jy kan 'n Tian wees of jy kan 'n Latasha wees. Sorry, I lost connection. Oh no, that's welcome back, Bronwyn. It's nice to see you again. So who's got questions about DBA? Who wants to know anything else? I'll share whatever you feel, whatever. Please explain again. Okay. Hi, Matt. Hallo, hallo. Hallo julle almal. Ag, dit is so lekker om julle ook te sien. Okay. Bronwyn, DBA to me is an add-on for Legacy, because Legacy is my main program that I enjoy. But DBA, what is nice about it, it's got two volumes. The first volume is $111. There's a lot of content in there. Then you get the volume 2 that is $222, and then it just explodes. There's so much. I don't know whether you've seen everything that was in there, but it is amazing. If you want to, we can always have a call afterwards. You can just go up here, go into my Beacon store, click on my WhatsApp link and say, "Can we make an appointment?" We can have a video call and I'll show you everything. And then you can tell me, "Click there, click there, click there." I'll do that for you. No problem at all. Nou het ek gou gesien en ek het Latasha betaal. Ja, Karen, jy het. Want hoekom? Want jy wil net die video gekyk het en self gaan doen het nie. Nê, nee, nou ek doen dit, nê. Nee? Ek het 'n skill acquire, nê. Nee? So wat vra ek? Ek weet eers meer wat ek vra nie. Wat vra Karen? Wat het ek gecharge? Het ek gesien? Waar is dit? $20. $20 omdat jy nie jou video wou gekyk het en dit self gedoen het nie. Toe doen ek dit vir $20. Jy kan dit ook doen. Gaan doen vir jou, gaan doen dit. Gaan maak vir jou 'n nuwe enetjie, weet hoe om dit te doen en gaan sit dit op jou Beacon store laat jy mense se Beacon stores vir hulle kan opstel. What's the difference between the two of them? Okay, Legacy. Legacy is a amazing program. Not only does it give you a lot of training on digital marketing, how you can start your own business with by marketing different products online, whether you have your own products or services, you can do all of them. So you will get, it's actually so huge. Can I show you? Can I show you Legacy? I'm going to show you Legacy. I know this was about DBA now, but I'm going to move over to Legacy because that's the thing. Is DBA different business than digital growth? Yes, it's a different business. It is, but I use it as an add-on. I use it as an add-on. Karen, jy is nie blond of oud nie. Jy is perfect. Bronwyn kan Afrikaans praat. Okay, goed. Dankie, dankie. I'm on the launchpad. O, okay, so jy's op die launchpad. Okay, so dan weet jy waaroor Legacy gaan, nê? Nee? Nou wat DBA net vir my so amazing maak, is behalwe hulle het 'n anderste vibe, nê? Nee? Hulle is baie American, quick thinking. Hulle is daai jonger vibe, nê, nee? Heeltemal anderste as Legacy. Maar wat ek van hulle hou, is hulle is baie geestelik. Baie van hulle content, baie van hulle goed is geestelik gebaseer. Hulle het selfs oefeninge wat jy kan doen. Wara wara wara. Hulle het baie add-ons, baie frills, nê? Nee? Maar wat vir my amazing is, is dat hulle PLR's. Daar is so baie produkte wat jy daar uit kan gaan haal. Jy rebrand hom net 'n klein bietjie. Jy gaan gooi hom in jou winkel en jy kan hom herverkoop. En wat ook nice is van DBA, hy het sy minimumprys. So volume 1 is $111, maar jy mag dit vir duurder verkoop. Volume 2 is $222, maar jy mag dit vir meer verkoop. So hulle gee vir jou 'n open boek. Hulle sê vir jou, gaan verkoop dit vir wat jy wil. Jy mag dit net nie vir minder verkoop nie. So die PLR's is daar, allerlei video's is daar. Wat die faceless is ongelooflik. Daar is so baie mense wat faceless wil doen. En om faceless te doen. Sorry, oproep gehad. Sorry, is ek terug? Sien julle my? Hallo. Okay. So wat mense wat faceless wil doen, is hierdie 'n goudmyn, want daar's soveel inhoud daarin. Dit is mind-blowing. I'm on the launchpad. Beteken dit jy kan albei doen? Ja, natuurlik. Natuurlik kan jy albei doen. Onthou, jy kan doen wat jy kan 'n magdom digitale kursusse hê. Jy kan enigiets doen. Waarvoor lag jy, Cathy? Het ek my weer spreek of iets? Just can't type well in Afrikaans. Ag, ek is so bly. Jy kan my in Engels tik. Ek kan Engels lees, ek kan net nie so goed praat nie. Maar ja, natuurlik kan jy alle onthou net daar is Roadmap. Daar's Simply Passive. Daar is Passive Millionaire. Daar is so baie digitale. Jy mag dit alles doen. Jy is nie vasgemaak dat as jy nou op een produk gekoop het, jy mag net dit doen nie. You free to do whatever you feel like. En vir my, toe ek DBA gesien het, toe ek sien wat daar binne-in is en toe ek sien wat dit kos, toe is ek soos in. Baie dankie. En natuurlik, ek het die special gehad waar ek volume 2 gratis gekry het. So dit was vir my baie nice. Laat ek gou sien. Dankie vir die rosies. Ah, ek waardeer dit. Baie dankie. O, jy lag vir Bronwyn. Okay. Ekskuus, jammer, my keel is nog steeds nie 100% nie, maar I'm getting there. Baie baie dankie vir die gift, ek waardeer dit. Hallo Sandra Dreyer, hallo, hallo. Okay, goed. So wie het nog enige vrae oor DBA? En dan wonder ek net of Michelle al hier is. Michelle, is jy al hier? Nee, ek sien nog nie. Nou Michelle het eintlik gevra of sy ook online kan kom. Damn, en nou het ek vergeet. Ek wonder, kan julle vir my nou online training gou-gou gee? Ek wil nou mense nooi, maar ek wil hê hulle fotootjie moet saam met my wees. Ek wil nie hierdie klein blokkies hê nie. Maar ek weet nie hoe om dit te doen nie. As daar enige iemand anders hier op is wat DBA doen, wat wil kom vertel wat hulle ondervinding is. Hallo Creating Wealth Mom, Digital Mom, Astrid, Renel. Renel, jy's nog steeds hier, Renel. Ek en Renel se live gaan net hierna begin, maar ons gaan co-host. So daarvoor is ek baie opgewonde. Chantel, Ilse, Karen, Maggie. Okay, ja nee, ek sien sy is hier nie. Bronwyn. Ja, okay, Michelle is hier nie. As hier enigiemand anders is wat DBA het, wat wil kom vertel wat vir hulle die beste is, julle is meer as welkom om te kom join. Ek weet Michelle wou graag, maar ek dink sy draai vas by haar werk nou. As daar enigiemand anders is wat vrae het oor DBA, julle kan my gerus vra. As julle my wil vra oor legacy, wat my favourite is, dan kan julle vir my ook vra. En andersins kan ek vir julle begin vertel van my en Ronel se gesprekkie wat nou nog gaan begin. Nou Ronel is 'n finansiële guru, 'n finansiële beplanning guru. Sy is al 40 jaar in die industrie. Sy weet wat aangaan, hoe moet 'n mens beplan. Ek het nooit beplan nie, ek het nooit geld gehad om te beplan nie. Ek het maar net gehoop vir die beste. So, nou het ek baie vrae. En sy sê ook baie duidelik, kyk, ek gee nie finansiële advies nie, ek is net bewusmaking. So sy gaan met my kom gesels oor, dit gaan eintlik, dis nou haar live, maar kan jy asseblief 'n Zoom hou, dan leer jy ons almal. Wat wil jy geleer word? Ekskuus tog. Ja, so Ronel gaan met ons kom praat oor finansiële beplanning veral vir aftrede. Want kyk, ek is mos nou al, dis mos nou maar my volgende stappie, nê? Nee, ons het mos nou almal maar 'n paadjie en aftrede wink vir my. Maar ek wil nie nog vir 15 jaar werk totdat die werk vir my sê, hoorie, dit was nice, jy moet nou maar gaan nie, nê? So ek wil voor dan, wil ek seker maak ek is klaar en ek wil nog my lewe gaan geniet. Ek wil nog dinge gaan doen. Ek het nooit gedink ek gaan kan travel nie, maar nou weet ek ek gaan kan travel, want digitale bemarking gaan dit vir my moontlik maak. Hallo Julita. Oh, dit was so nice geweest dat ons gisteraand in dieselfde breakout room was met die Legacy Builder training. Dit was so awesome. Ek het dit so geniet. Toe ek jou sien, toe ek so sit, jy is nog 'n Suid-Afrikaner. Ek so jammer, vergewe my. Ja, Julita, dit was so awesome geweest. En het was vir my ook so lekker geweest. Nou weet ek wat jou doelwitte is en ek gaan jou aancheer en dat jy gaan jou goals bereik. Ek is so opgewonde vir jou. So ja, Ronel gaan met ons kom gesels oor aftrede, want ek het nou ek het nou heelwat vrae oor, kyk, die twee pot system gaan mos nou inkom. Nou ek weet nie hoeveel van julle weet van hierdie twee potte nie. Ek sit die pot mis. So ek gaan nou vir Ronel 'n bietjie vra dat sy vir my bietjie meer kan vertel, want ek wil byvoorbeeld weet, die twee potstelsel begin nou einde September, dink ek. Wat gebeur as ek Desember maand wil aftree? Hoe gaan dit my affekteer? Nê, soos in, gaan ek ooit my pensioengeld kan kry? Want soos wat dit vir my nou lyk, is die antwoord nee. So ek gaan vir Ronel vra. Ronel, as jy luister, maak so lank notas, want dis wat ek vir jou gaan vra. Maar ja, gaan jy dit rekord? Ja, ons gaan dit rekord en ek gaan dit dan, ek sal dit op my YouTube sit en ek sal 'n videoetjie maak net om te sê dit is beskikbaar, wanneer dit beskikbaar is. Maar ja, ek weet nou presies hoe om dit ook te doen. Jy sê, mens leer baie dinge. Ek weet presies hoe om te gaan download op TikTok en ek gaan net, dis 'n plesier, so ek gaan net afgaan van my live af nou, net so 5 minute voor 5, dan gaan ek afgaan en dan gaan ek weer opkom, sodat ek en Ronel kan join, sodat dit nie 'n 2 ure lange live nou is en ons praat oor DBA en dan spring ons oor na finansies toe nie. So ek gaan laat daar net 'n cut is in die twee, sodat ek hulle apart kan oplaai. So wie het enige vrae? Enige vrae? Dankie, Julita. My brein werk nog so partykeer hierdie tyd van die middag. Kyk, ek suffer eintlik hierdie tyd van die middag. Dis die slegste tyd van die dag vir my om 'n live te doen. Want ek kom net van die werk af, my brein is fried, ek is eintlik uitgeput. So om hierdie tyd van die dag te kom konsentreer, dis hoekom ek so oor my Engelse woorde val hierdie tyd van die dag. Lankal oormoeg. Thank you for the follow. Thank you so much. Hoe gaan dit met jou? Dis my vraag. Matt, jy is altyd so cute, Matt. Baie baie dankie. Met my gaan dit goed. Gaan hierdie week beter as verlede week, want ek het my stem alweer beter en ja, dit gaan net baie beter. Ek is 'n baie gelukkige mens. Vir my, ek moet vir julle, ek wil ietsie deel. Ek het verlede week, was dit Sondag, dink ek, dit behoort maklik te verkoop, nee, laat as definitief, Cathy. Cathy, ek het binne 7 dae 20 000 gemaak met DBA. Dit het so vinnig verkoop. En ek het net, en onthou ook, dit was in die tyd gewees wat ek nie 'n stem gehad het nie. So ek kon nie eers baie video's gedoen het. Ek kon nie 'n live gedoen het om dit te bemark nie. Ek kon net 'n video gedoen het en ek het soos window periods gehad. Ek het net vir 'n kort rukkie, ek het net vir, ekskuus, ek skrik altyd vir die voeltjie. Ek het net 'n kort rukkie gehad dat ek 'n stem gehad het. Dan moes ek dit so forceer het. Ja, what? Ek sê jou. So ek moes net in 'n kort stukkie 'n stukkie video uitsit. Ek kon net video content gedoen het. En dit verkoop het ook al 20 gemaak. Ja. Nou sien, Karen het ook 20 gemaak en wat het Estelle net toe gesê? Ekskuus tog, ek kan nie nou onthou wat sy gesê het nie, maar sy het ook al baie geld met dit gemaak. En ons promote dit nie soos legacy nie, want mense kan die waarde van dit sien en die prys is soos in so bekostigbaar. So ja, dit verkoop baie maklik. En soos ek ook gesê het, ek gaan nou nie gereeld 'n DBA live hê nie, want vir my is dit net 'n add-on. Ja. Enigietsie anders. Enigietsie anders. Ek kan nie onthou waar ek nou was nie. Ek was nog laas by ek's moeg in die middag. Anyway, Estelle het 15 000 gemaak. Sien, ja. En ons is net gewone Suid-Afrikaners wat net toevallig van dit praat. Ons gaan nie hardcore in vir dit nie, want ons is legacy builders. So, is net 'n add-on. Bemark jy net op TikTok? Ja en nee. Ek gebruik repurpose.io om my content wat ek op TikTok sit te versprei na die ander websites, ag, platforms toe ook. So dit gaan Facebook toe, dit gaan Instagram toe, dit gaan Pinterest toe, dit gaan YouTube toe. So dit gaan outomaties, maar ek gaan nie fisies en gaan plaas enige ietsie behalwe op Facebook. Ek sal sê nou maar een video 'n dag vat en dan sal ek hom op my Facebook Stories en Facebook Reels gaan sit, en wanneer ek dit op Reels sit, dan gee hulle vir jou mos 'n opsie om op 3 groepe te gaan post. En dan gaan post ek net op 3 groepe en dis al wat ek doen. Omdat ek nog 'n voltydse werk het en ek het nie so baie tyd nie, adverteer ek nie baie, doen nie baie ander bemarking nie, maar LinkedIn is my volgende ene. LinkedIn definitief, want op Legacy is daar amazing training van Christine Til en dan DBA se amazing LinkedIn training. So ja, ek gaan dit volg en dan gaan ek dit doen. Empower Women Daily, waar bemark jy oralste? Wat gebruik jy? Hallo Lindy. Ronel, ek sien jy's weer terug. Ek gaan so oor 6 minute gaan ek my live eindig. Hallo Lindy. Dan gaan ek my live eindig en dan net sodat daar 'n cut is in die recording. TikTok en Instagram. Okay, dis nice. Ek gaan ook Instagram. Ek het nou 'n Instagram een, maar ek skenk nie aandag daar nie. Ek doen nie, omdat dit 'n reposting net is. En ek gaan ook Instagram doen, nuwe account doen en hallo Sharon, en dan gaan ek dit heeltemal faceless doen. So al hierdie video's wat hierin is. Julle, en ek het vir julle gister gewys van die luxury ene. Nê? Nee? Ek het julle gewys. Kan julle onthou, was julle hier? Ekskuus, ek het gister die dark gewys. Ek gaan nou die light wys. Hierdie video's is so mooi. Nou hier is nog ietsie ekstra, het is heeltemal anders. Ek is so jammer, sorry julle, baie, baie jammer. Daar is die dalk. Ek gaan nou my kamera swaai, dan gaan ek vir julle wys. Ek wil vir julle die light ene wys. Ons maak gou-gou oop. Daar is sy. Oeh, die tyd gaan my vang. Ek gaan nou vinnig moet maak. Okay, flip camera. Okay. Hierdie is, soos julle kan sien, is Luxury Women. Hierdie is video's wat mens ook gebruik vir faceless content. Hoekom Instagram doen as repurpose dit al reeds daar sit? Mis ek iets? Wel, ek gaan iets heeltemal anders te doen op Instagram. Ek wil 'n faceless account begin met. So sien, daar is een van die video's. Hierdie is alles wat jy op Instagram kan gebruik, faceless video's. Life is this. I like this. Nice, né? Very, very nice. Dit is die light ene. Kom ek gaan net gou-gou na die dark ene toe gaan. Ekskuus. Mooi, né? Very nice. Hierdie ene moet ek nog gaan rebrand. Ek weet ek het gister ook gesê ek moet dit nog doen. Hy kos R450 vir al hierdie video's. Mooi, hè? Kyk daar. Daar is oor die 300, daar's 300 video's. Very, very nice. So dis hoekom Matt, hoekom ek gesê het dat ek wil, o hel, dis 8 minute. Dit is hoekom ek gesê het ek wil 'n nuwe Instagram oopmaak, want ek wil al hierdie video's gaan gebruik en ek gaan dit absoluut faceless doen. Ek gaan net dit doen, niemand gaan weet dis ek nie, en what does it cost? 450. 450 rand. Cheap, cheap, né? Who's interested? I better rebrand it and put it in my store ASAP, because this is beautiful. This is, as it says, it's luxury. And who doesn't want luxury? We all want that. Me, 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 ja. For the whole program. That is, this one, the last videos, the light and the dark videos that I showed. Yes, wat die een is dit? Dis nie onder Legacy of DBA nie, dis iets heeltemal anders. So, ek gaan dit, ek sal dit vanaand doen. Ek beloof ek sal dit vanaand doen, ek sal die rebranding doen en ek sal dit op my store sit. Net R450. As julle dit môre nie op my store sien nie, nê, dan dring julle aan op 'n afslag. OK, 10% afslag. As ek dit nie gedoen het nie, teen môre nie, dan OK, dan gee ek vir julle 10% afslag. Ek gaan afgeslag word vir daai prys, maar ja. Anyway, hoorie julle, ek het nou so lekker gekuier, maar ek dink Ronel gaan al ampertjies vir my waag. Ek moet net gou-gou kyk, Ronel, is jy nog hier of is jy al besig om... Nee, ek dink Ronel is besig om haar setup te gaan doen. So, OK, so ek gaan nou afgaan hierso en dan gaan ek weer opkom. En met die terugkomslag gaan dit nou wees, ek en moet dit nie vanaand doen nie. Soek jy 10% afslag. So ek gaan net vinnig afspring, dan gaan ek weer opkom en dan gaan ek en Ronel gesels oor finansies, hoe om te beplan vir jou pensioen en soos ek wat op vroeë pensioen wil gaan. Hallo Zee, ek wil op vroeë pensioen gaan en ek weet nie gaan ek dit nog kan doen nie. Gaan ek, as ek Desember, as ek my goals bereik, nê, wil ek Desember maand vir my werk sê, dit was aangenaam. Maar na 17 jaar gaan ek nou my hoed vat en gaan. Maar gaan ek my pensioenfonds kan kry? Gaan ek dit kry met hierdie nuwe twee-pot stelsel wat inkom? So ek weet nie of julle die antwoord het nie. Ek het hom beslis nie, maar ek gaan dit nou by Ronel kry, want Ronel is 'n guru, sy het 40 jaar se ondervinding. So ek gaan afgaan vir so 2 minute en dan kom ek weer op. Die wat wil kom saam kyk, julle is meer as welkom. Die wat nie gaan kan nie, ek gaan dit record. Ek gaan dit op my YouTube kanaal sit. So julle het nou gesien in my Beacon Store is my YouTube kanaal ook, so julle kan altyd daar ingaan. Dan kan jy gaan kyk na my en Ronel se onderhoud wat ek vandag gaan record en dan ja, dan sal ek dit daar vir julle opsit. So ek gaan vir julle almal sê baie baie dankie vir die saamkuier. Ek dink julle weet nou baie wat in DBA aangaan en dat julle nou kan julle sien waaroor die hype gaan, nê, nee? En dat dit regtig waar vir $111 of $222 is 'n absolute bargain. En die waarde wat daarin is wat jy by Legacy kan insit, is 'n win-win. Hi Vicky, ag, is so lekker dat jy nou inspring, maar ek is nou net op pad uit. Maar ek gaan net so vir 2 minute van lyn af wees, dan kom ek weer op. En die rede daarvoor is, ek gaan 'n tweede recording maak. Die ander recording gaan nou saam met Ronel wees en ons gaan praat oor aftrede en oor finansies en hoe jy moet gereed maak, gaan ons ooit op pensioen kan gaan. Once off 220. Volume 2 is 222. So it's for volume 1 it's 111, volume 2 is 222. They work in angel numbers. They were actually going to do it 111, 222, 333. Okay, sien julle nou. Baie dankie julle almal. Lekker middag en nogmaals baie dankie vir die saamkuier. Waardeer julle almal. Ek gaan nou weer terugkom vir die wat lus is om nog saam te kuier. Tada!